was een van die lede van die destydse 5 takhare. En in Constantina Klub gaan ons vanmiddag gesels met meneer Jimmy Henning, 'n baie bekende in musiekkringe, veral boere musiekkringe. Meneer Henning, waar het oom Dolf Britten geleef en musiek gemaak? Oom Dolf Britten het gelewe op Potchefstroom, waar hy sy musiek gemaak het en aan verfwerk deelgeneem het. Watter jare was dit? Dit was in die jare 1930. U het gepraat van verwerk, was dit nou sy voltydse beroep toe? Dit was sy beroep gewees, ja. Kon hy nie uit musiek uit 'n voltydse lewe maak nie? Nie op destyds nie. Hoe het hulle toe gemaak? Was dit nou eintlik maar net op danse wat hulle opgetree het of hoe? Hulle het op danse en konserte opgetree en daaruit het hulle bestaan gemaak wat nie genoeg was om hulle familiebetrekkinge te onderhou nie. As jy nou so mooi moet onthou van daai tyd, hoeveel het hulle min of meer gekry om op 'n dans te speel? Hulle destyds het hulle 15 shillings per kop gekry per aand. En dis nou reiskoste alles ingesluit gewees? Dis reiskoste alles ingesluit. Kan jy nog van die ander boereorkeste van toen ter tyd onthou wat toe ook gespeel het? Ja, ek onthou vir oom Hans Bodenstein met die 5 vastrappers en oom Silver de Lange met sy 5 dagbrekers en dan selfs vir oom Van Harris met sy Transvaalers. En was oom Dolf die laaste lid van die 5 takhare wat nog geleef het? Ja, oom Dolf was definitief die laaste lid van die 5 takhare wat nog geleef het. En ons luister nou na die breekwals gespeel deur die 5 takhare en daarna na 'n onderhoud wat Kosie Landman in 1976 met oom Dolf Britten gevoer het. Vertel, wanneer en waar heb je begin boerenmuziek spelen? Ik ben nog 5 jong, was omtrent 14 jaar. Toen ik met beroep gespeeld. Oké, transport. Het ons gespeeld privaat. Dus, en zo had ik maar gespeeld tot ik nou na de ontgroeid was, wat ik op dansen gespeeld
met jou Frik Stopfort, Andries Steenberg en Du Plessis en Hans Gerard en ons het 'n singer gehad, Johnny Watt. Hy was painter, ek was 'n painter en Du Plessis was 'n boekhouer. Hier voor al die groot firma's het hy boeken opgemaakt, het liefst. En Andries Steenberg was een bakker. Alfred was afgetreden, mijne. Rudolf, u hebt gespeeld in die orkest wat genoemd was die 5 takkaren. Kan u ons vertellen hoe daar die orkest zijn naam bekomen heeft? Nee, ik zou niet kunnen zeggen, want alle die naam gegeven, Duppie. Hij had die naam gegeven van die 5 takkaren. Was hij die leider van die orkest? Ja, Alfred was die leider, maar hij was natuurlijk de slimste onder ons lot. En wat voor instrumenten heeft die orkest bestaan? Hij heeft gespeeld die banjo. Alfred die schoorsteen. Ik en Graaf die gitaar. En Schlimmer die bas. Heeft hij bij op concerten en dansen opgetreden? Ja, ons bij dansen gespeeld. Ons was vriendelijk. Daar die tijd van het jaar, die enigste. Wat voor jaren was die? Dat was zeker wel zo 35. 1935, daar zo rond. Als ik kan recht onthouden. Althans, ik denk het was 3 platen. Kan hij van die naam al onthouden? Nee, ik kan niet die naaste wat ik kom. Als wat hulle gesing het. Johnny was een painter. Paint op die markt. Dat is al wat ik kan onthouden.